Ons kyk vandag na Fritz Joubert Duquesne. Boereheld, hartebreker, baasvechter, baasspioen, laksman vir die boerevolk, Kitchener's en Moses, grootwildjagter, lobbyist in die Verenigde State van Amerika's Senaat, baasspioen vir Duitsland, ladies man, getiteld konartis, die Britse kroon, sy ewige doring in die vlees, hy laat hom vandag nog en probeer steeds sy erfenis verdoesel en verberg. Fritz Joubert Duquesne is gebore 21 December 1877 te Oos-London in die destijdse Kaapkolonie as deel van die groot Joubert familie. Sy oom, generaal Piet Joubert, was toe commandant-generaal van die ZAR. Fritz word groot in die Oos-London distrik vir Rikkie en later Nylstroom in die Noord-Transvaal, waar sy ouwens heen verhuis om te gaan boer. Hy woon universiteit by in Londen en studeer aan die Koninklijke Militaire Akademie in Brussels, België. Met uitbreek van die Tweede Vryheidsoorlog keer hy terug naar die ZAR en sluit aan by die boeremagte. Hy is deel van etelike veldslag, Bergendal, word gewond by Spioenkop, word gevang by Colenso, ontsnap uit 'n interneringskamp in Mosambiek, met behulp van die kampkommandant, sy verliefde dogter, en gaan na Parys, van waar hy aansluit by die Britse magte as boerespioen. En hy word in 1901 as Britse officier na Kaapstad oorgeplaas. Duquesne se moeder en suster word met Kitchener se uitvoering van die konsentrasiekampbeleid vermoor deur die Britte. Fritz se suster op die afgebrande plaas by Nylstroom, sy moeder in Nylstroomse konsentrasiekamp. Fritz sweer ewige wraak teenoor Kitchener, bevelvoerder van die Britse magte. Hy ondergrawe die Britse magte op etelike terreine, spioen vir die boere, en soek vergeefs na manier om Kitchener by te kom. In die Kaap word Fritz later gevang as deel van 'n kring boerespioene en ter dood veroordeel. Met die streek van Fritz word sy vonnis versag tot lewenslang in die kasteel, van waar hy probeer ontsnap, maar val, en hy word daarna Bermuda krygsgevangene kamp toegestuur. Met behulp van die bekende Anna Eltobridge, wat aan hoof was van die Boer Relief Campaign in Bermuda, ontsnap Fritz en hy gaan na Amerika. Fritz Duquesne keer nooit weer terug na sy geboorteland nie, maar sy loyaliteit en haat vir die Britte bly. Ongeblus en fel, loyaliteit in die boere, haat vir die Britte. Hy word 'n oorlogskorrespondent tydens die Eerste Wêreldoorlog en ook 'n spioen vir Duitsland. Hy is aandadig aan die keldering van etelike skepe, mees belangrik die Hampshire, maar het 'n Britse navieskipie, waarop veldmaarskalk Horatio Kitchener is, die generaal Kitchener van die Engelse oorlog, in die Engelse kanaal. Fritz, wat ook op die Hampshire was en waarschijnlijk een ploftoestel geplant het, ontsnap op die Duitse dijkboot. Maar Kitchener word verswelg deur die ijsige see, sy ewige graf. Fritz voer sy wraak uit soos onderneem. Daarvoor ontvang hy die Duitse Oosterkruis vir dapperheid en voortreffelike diens. Duquesne leef daarna 'n lang kleurvolle lewe. As Amerikaanse burger word hy 'n grootwildjagter, hy vergesel president Teddy Roosevelt op sy Afrika-jagtogte. Fritz word 'n lobbyist in die VSA Senaat. Hy bepleit die invoer van Afrika-wild na die groot leë Amerikaanse vlaktes. Hy was 'n haan onder die henne en 'n bietjie van 'n swendelaar, en in die Amerikaanse opset floreer hy. Toch bly Fritz 'n getroue boer. Hy bly 'n spioen vir Duitsland, sodanig so dat hy tydens die Eerste Wêreldoorlog gevang en veroordeel word as leier van die grootste Duitse spionasiering in die VSA. Hy word tronk toegestuur en op hoë ouderdom sterf hy in 'n hospitaal in New York. Daar is al en kan nog baie boeke geskryf word oor Fritz Joubert Duquesne, die swart luiperd, baasspioen, boerekryger, jagter, romantikus en boereheld. Sy erfenis is deur die Afrikaners, wat die boeregeskiedenis weer eens probeer steun het, verdoesel, verswyg en verdag gemaak. Sy romantiese en effe wilde aard en optrede was onkonvensioneel en beslis nie pro-establishment nie. En Fritz is 'n totaal onderbesonge boereheld, wie sy erfenis nie naaste by genoeg geëer word nie. Hulde aan Fritz Joubert Duquesne.